Ons dierbare verhoogde Here Jesus, Vader, Seun en Heilige Gees van God. Dis vanmôre 'n kosbare voorreg om U te kan ken. Here, dat ons vanmôre by U kan ontskuil. Here, baie dankie dat U vir ons daai groot prys betaal het. Maar Here, die groot wonderlike hoogtepunt van die kruisiging is, die graf is leeg, want U het opgestaan. Here, vanmôre kan ons kyk en dan kan ons daar by die graf kom en staan daar. Hy is nie hier nie. Hy het opgestaan. Die graf is leeg. En Here, baie dankie dat U ook in hierdie dae by mense kom aanklop, by mense kom staan het, dat daai deur gehamer het en gesê, ek is hier en ek wil graag hê dat jy met my innooi. Here, baie mense het al 'n ontmoeting met U gehad, dat het met U 'n pad gestap en baie keer dan gebeur daar dinge op jou pad. Here, dinge wat mense hartseer maak, dinge wat 'n mens teleurstel en mense skok. En baie keer gebruik jou Satan dit juis en jou te wil ontspoor. Maar dankie Here dat U daar staan met uitgenooide, met uitgestrekte arms as U nooi. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jou rus gee. Here, vanmôre wil ons styf in die arms inskryf en vir U sê, Here, ek smag na daai sielerus. Ek smag dat U vir my vrede sal gee. Ek smag daarna, Here, om maar net U hartklop te hoor, ook vanmôre. En dit is die gebed van my hart, Here, dat U die lees van die woord sal seën, dat U my lippe sal salf, my sal wegsteek agter die kruis, dat dit wat ek sê vanmôre sal sê, dit sal wees komende van U, en dat niemand van my bewus sal wees nie, maar slegs van U. Dankie dat ons kan bid vir elke toehoorde vanmôre. Here, ook die wat daarna gaan luister, as dit uitgesaai word of CD gegee word, Here, dat mense sal bewus wees van U. Here, kom skeer die hemel oor hierdie ou plek en dat ons bewus sal wees van U. Kom vul hierdie plek met die somme van die kleed. Here, ons bid ook vir elke kansel waarin op die woord vanmôre en waarheid verkondig word, elke prediker, Here, dat U hulle ook sal ryklik seën en dat U ook 'n groot sedeoes sal hê. Word dan nou verhoog en verheerlik deur alles. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus, ons Verlosser. Daardie naam wat ons so liefhet. Jesus, ons koning. Amen. As jy die woord van die Here saamgebring het, dan nooi ek om saam met my te lees en wel uit Markus, hoofstuk 16, en daarvan vers 1 af. In my Bybel bladsy 66, die groter Bybel bladsy 90, die nuwe groter Bybel 1280. Bladsy 66, bladsy 90, bladsy 1280. Kan so 'n bladsy of twee bietjie verskil van die grootte van die Bybel. Markus, hoofstuk 16, en ons gaan daarvan vers 1 af lees. Ek het dit allemaal in plekke gekry. Markus, hoofstuk 16. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus en Salome, speserye gekoop om hom te salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf en hulle sê vir mekaar, wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol? En toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was, want dit was baie groot. En toe hulle in die graf ingegaan het, sien hulle 'n jong man met 'n lang wit kleed aan die regterkant sit, en hulle het baie geskrik. En hy sê vir hulle, moenie verskrik wees nie, julle soek Jesus die Nasareëner wat gekruisig is. Hy het opgestaan, hy is nie hier nie, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en vir Petrus, dat hy voor julle uitgaan na Galilea. Daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Toe gaan hulle haastig uit en vlug van die graf af weg. En bewering en ontsetting het hulle aangegryp. En hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle het gevrees. Net tot sover die kosbare woord van die Here. Nou, voordat ons verder gaan, sien ek hier is nog 'n paar kinders en so aan. Gaan ons maar gou eers weer die gesels oor Nugget. Nou Nugget het
3 maats gehad. Langkoos, bakboor, chopsticks. Hoekom bakboor? Groot bakboor, chopsticks, wat my maar is, en langkoos, is lang. Nou hierdie 4 was onafskeidbaar van mekaar. Baie mense het altyd gesê, as die 4 so aangestap kon, sê hulle, hier kan strabbel. En so het hulle nou die vakansie na oupa toe gegaan, daar in die Bosveldplaas. Gereeld gaan hulle aprolvakansie saam met papa hulle, dan ry die 4 agter op die bakkie. Nou, weke voor die tyd, dan sit hulle en beplan wat hulle alles op die plaas gaan aanvang. Jong, en dan sê hulle gaan 'n boomhuisie bou en 'n foefieslaai bou, dan gaan daar die rivier in, en dan gaan hulle die punt 2 vat en gaan kransduiwe skiet, en hulle gaan 'n kanoe bou en wat. So het hulle daar by die plaas gekom en haastig afgepak, en dit was Saterdagmiddag toe daar kom, en toe het hulle nou eers gegroet en bietjie gekeier en die plek weer uitgekyk. Sondag het papa hulle weer teruggegaan dorp toe, daar waar hulle bly, en die 4 manskap het agtergebly. Nou daar was 3 dinge wat hulle nie mag doen nie. Jy mag nie blok nie, jy mag nie die plaasdiere skiet met die ketty of met die wimbuks nie, en dan moet jy altyd vir ouma hulle sê waar jy heen gaan. So Sondag na kerk, en het hulle daar onder die boom gesit en beraadslag wat hulle gaan doen. Vir papa hulle afgesien na ete, en toe het hulle mooi gesels oor al die dinge. Vroeg maandagoggend is hulle uit, toe hulle daar by die skuur kom, is Johannes daar besig met dinge doen, en hy sê, kom gou hier, ek wil vir julle help, ek wil vir julle iets wys. En hy haal daar 'n ketty uit. Wie van die jong mense ken nog 'n ketty? Kan met 'n ketty skiet. En Johannes sê, kom ek vat julle gou daar na die bloekombome toe. Hy wys vir hulle die mikkies wat hulle moet kies. En hulle saag dit af, en hulle gaan daar in die skuur, en daar is ou binnebande van die trekker, en hy sê, jy moet nie die swart binneband vat nie, want hy rek nie lekker nie. En jy moet daai rooi bande vat, rooi binnebande vat, die ou Indië rubber. Jong, en hulle sny die lope, en hulle kry daar 'n ou paar stewels van oupa daar, en hulle sny vir hulle velletjies uit, en hy wys vir hulle hoe om die ketties te maak, en behendig het hulle nou die ketties gemaak. Jong, en nou gaan hulle skiet, en hy sê vir hulle, gaan daar na die rivier toe, dan kry hulle mooi ronde klippies, en dan sê jy sien hoe lekker skiet julle. Jong, en die klomp is af rivier toe, en hulle skiet en gaan te kere, maar elkeen, dan skiet hulle wind die kant en die kant. En so toe, waar hulle terugstap, toe sê die een, wie is nou die beste skit? En weet jy, hulle kom daar in die paadjie afgestap, en hier staan daar by die skaapkraal. Dis die hoenderhaan van oupa. O groot, wit hoenderhaan. Nou daai hoenderhaan het marakas gemaak, as jy gaan eiers uithaal, en jy wip, dan is hy met sy 4 spore op jou bouw. Dan skop hy. En Nakket het al vir daai haan gesê, ek gaan jou nek omdraai. En hulle sê vir hom, kom ons kyk, wie is die beste skit? En Nakket sê, wat gaan ons skiet? Langkoos sê, dat is hoenderhaan. Bakkoos sê, nee, ons kan dit nie doen nie. Nakket sê, man, ek is nou moeg vir die hoenderhaan, en hy krap nie in sy sak. En hy vat die klip. Nou dink hy, gaan hy in 'n rak skiet, gaan hy miskiet. En hy sê, hoor, so ek is mos die baas skit. En hy vat daai ketty en hy trek. En die ander weer is, hoe gaan hy die piep? Daar trek hy uit. Wat? Daar lê die hoenderhaan. Hulle skrik, hulle boeglam. Hulle hardloop en gooi hom vol water. Hey, jy moet hom wakker word. Maar, hoenderhaan is dood. Wat nou gemaak? Hulle vat hom en daar, by die skaapkraal is so 'n drom waar daar staan, daar klomp blaar en goed is, en hulle maak 'n gat binne die drom en sit die ding, krap hom toe. Daardie aand het oupa vir hulle braaivleis gemaak. En daar by die kampvuur sit die klomp, keier en so. En hier kom Spotte hier, ou volkssterretjie aangehaak. Mama, die haan is weg. En oupa, vlieg op. Hy sê, jou hoendervanger, ek het jou nie so groot gemaak nie. Ek gaan nou die geweer haal en jou skiet. En oupa is daar in die huis in.
Die 4 seuns skrik hulle program en hulle vlieg op en gaan staan rondom Spotty. Nee, oupa kan nie skiet nie. Ja, ons skiet nie. Toe sê Langkoos van oupa, dis nie Spotty. Dis ons. Ons het saam besluit om te gaan skiet met die kind en mekaar uitgedaag. En toe het ons vir Nugget gesê, daar is die haan. Die haan wat ons kwaad het sê. Nou baie so gekyk. Ek sê, goed, môre gaan ons daar na die mark toe, en dan met julle sakgeld, gaan julle vir my 'n ander hoenderhaan koop. Die een wat ek is, want dit was 'n spog hoenderhaan. En laat sien, dit is die groot ding. Om te kan erken as ek verkeerd gedoen het. Om te kan sê, maar ek is bereid om dit wat ek verkeerd gedoen het, te bely en dan my straf te vat. Onthou net, die waarheid kom altyd uit. Jy kan dit nooit wegsteek nie. Onthou gister, het Nugget se sussie se poppie daar begrawe en my pop het uitgekom op 'n verskriklike manier. En nou die hoenderhaan ook. Nie uit die doodheid verlys nie, maar in Spotty se bek daarin gekom. Goed, die teks aan nou denk in Markus 16 vers 7. Maar gaan sê vir die disciples en vir Petrus dat hy voor julle uitgaan na Galilea. Daar sal julle hom sien soos hy gesê het. Die hoogtepunt van die kruisiging van Jesus. Jesus het opgestaan. Wat 'n wonderlike dag was daardie dag. Wat lees ons in die Bybel? Wanneer was Maria Magdalena en die ander vrouens by die graf? Op die eerste dag. Nou hoekom vier ons nie meer die Sabbat nie? Eerste dag, ons vier die opstanding van die Here. Want as jy nou verder gaan lees, die disciples en die apostels het op die eerste dag het hulle gegaan en brood gebreek. En dis waar ons Sondag vandaan kom. Vergeet van die Sabbat en daai dinge. Ons vier die opstanding van die Here Jesus. Want die Here Jesus het al die ou wette, seremoniële wette, in hom is dit vervul. Toe Jesus sy laaste asem aan die kruis uitgeblaas het al die godsdienstige opponente van Jesus gejuig. Hulle was bly. Almal wat daar rondom die kruis gestaan het, is uit hulle velheid van blydskap. Almal, behalwe een. Weet jy wie was dit? Daardie hoofman oor 100. Die offisier aan diens het hy die bloute uitgeroep nadat dit donker was. Hierdie man was so waar die seun van God. Markus 15:39. Wat het gebeur? Wat het met daai man gebeur? Want die eerste offisier se werk was om van die kruisiging 'n wrede skouspel te maak. Dit was sy taak om elke omstander te laat lewe van vlees. Maar toe, in die doodsnikke van Jesus se eie stryd, gaan sy aardse teregstellers se oë oop. Hierdie offisier het vroeër daardie dag nog gesorg dat die spykers wreed en hard ingedrywe word. En hy het dit met soveel oorgawe gemaak. Hoekom? Want hy wil vir die mense wys, hy sê, kom kyk hoe word met misdadigers gewerk. Dat hulle kan weet, as jy die wette van Rome oortree, dan sal dit met jou gebeur. En weet jy wat is die hartseerste? Jesus was nie 'n oortreder nie. Jesus was onskuldig. Maar die woord van God sê vir my, en hy is sonde vir ons gemaak. Hoekom? Sodat u en ek kan word geregtigheid van God in hom. En nou is die bediening van die versoening aan u en my toevertrou. En nadat u vir Jesus in die hart ingenooi het, en u daar die heerlike redding ervaar het, is die verantwoordelikheid
om dit te gaan uitlewe. Nie te praat nie. Ja, dit ook. Maar eerstens uit te lewe, sodat ander kan sien dat 'n verandering gekom. Hoeveel mense praat, dan hoor jy mense sê, as dit 'n Christen is, wil ek nie om die een wees nie. Hoekom? Want sy lewenswandel kanselleer sy getuienis uit. Lewe eers, dan praat jy. Want hierdie Romeinse man het 'n sirkus gemaak van bloed en geweld. Maar toe breek sy eie hart onder die krag van God, toe hy sien hoe Jesus sterf en hoe hy uitroep, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, waarom het U my verlaat? Leer by hierdie offisier, dat jy ook so getuienis in jou hart kan kry, dat hy verander word, dat hierdie harde hart gebreek kan word. Jesus' identiteit is nie maar net nog 'n teoretiese gesprek nie, of 'n tema vir kerklike vergaderings nie. Die regte belydenis oor Jesus vra dringend om 'n lewensverandering, joune en myne. Soos die ou mense gepraat het, ons is kerkmense. Vergeet van die kerk, vergeet van die naam van die kerk. Ek's 'n bloedgewaste, wedergebore kind van God. Want wat het gebeur? God het my herskep, nuut gemaak. Hy het my omgedop, hy het my verander. En 'n nuwe mens gaan lewe dit uit. Hoekom? Hy het gesterf. En hy het opgestaan, sodat die realiteit in my en jou lewe 'n werklikheid kan word. Nadat Jesus begrawe is, dink ek daai mense wat na aan Jesus was, sy disippels, daardie vroue, daai mense wat in hom geglo het verbuisterd, bewoe, verward, huiswaarts gegaan. Hoekom? Dit wat Jesus vir hulle geleer het, wat Jesus vir hulle gesê het by hulle ore uitgewaai. Hulle het dit nie geglo nie. Wat het hy gesê? Hy gaan opstaan. Hy het vir hulle verduidelik. Want weet jy wat? Dink maar aan die dood. Dit is so radikaal, so finaal. Hier voor hulle oë is Jesus geneem en in die graf weggelê. Hulle het gesien daai Tanaai groot rots wat omgerol word om daai gat toe te maak. Ja, 2000 jaar terug het dit gebeur. Maar die dood was nie finaal vir Jesus nie. Toe het God geroep en hom uit die dood opgewek. Dit is nie bloot 'n historiese gebeurtenis nie, of 'n teologiese leerstelling nie. Dit is die waarheid. Want dit het die wêreldgeskiedenis verander. Ons kan vandag na Mohammed se graf toe gaan. Ons kan na Confucius se graf toe gaan. Ons kan na Boeddha toe gaan. Ons kan na wie weet wat se graf toe gaan. Ons sal miskien nog daar beentjies kry of iets kry daar. Maar as ons na Jesus se graf toe gaan, dan is hy leeg. Want Jesus het opgestaan en daarmee saam het hy opgevaar, sodat sy sterwe aan die kruis geproklameer kan word, dat dit waar was. Hy het gekom om te soek en te red die wat verlore is. En dit kan alleen waar word, wanneer hy opgestaan het, want dan het hy daardie werk kon volmaak. Wat die mense miskyk is dat God verbind altyd die kruis met sy opstanding.
Daar kan geen oorwinning oor sonde wees, sonder die kruis. As daar geen opstanding was, dan sou dit beteken dat die kruis het God se planne verydel. Hoekom het hy God aan sy seun gestuur? Om hom te laat sterwe in die opstanding? Hy het sy seun gestuur om die Satan se mag te verbreek. Dit wat in Getsemane in die paradys, daar by Adam en Eva gebeur het Jesus gekom om te verander, om te kom herstel, sodat ons die ewigheid saam met hom kan wees. As daar nie 'n opsonding was, die sou die ou sielevyand moes die oorwinning wil behaal het, want ek dink hy het hande geklap toe hulle vir Jesus in die graf sit. Maar ek wonder wat het hy daar die opstandingsmôre gesê. Toe Jesus daar opstaan, toe weet hy, dis verby. Hy het opgestaan. Aan die kruis het Jesus die swaar las van sonde van die wêreld op hom geneem. Maar eers 3 dae later, toe Jesus uit die dood opgestaan het, is God se plan van verlossing volledig uitgevoer. Want dit het waar geword, waarvoor hy het sy seun gestuur het. Daar is die opstanding, het kon bevestig, die offer is aanvaar. Op die groot versoendag het hulle met 'n offer ingegaan. Die hoofpriester nie sonder bloed, het hy ingegaan daar by die allerheiligste, en dan het hulle 'n klokkie aan sy mantel gehad en 'n tou ingeval die offer nie aanvaar word nie, want hulle kan uithaal, want terwyl hy daar beweeg en versoening gedoen het, kon die priesters gehoor het, hy lewe nog. So heilig was God, so bang was hulle vir God se heiligheid. Vandag, wat maak ons, soos dit die Engels sê, men rush in, where angels fear to tread. Hoe praat die mense van God? Hoe praat hulle van Jesus? Het ons nie meer 'n heilige vrees vir daai God wat sy seun laat sterf het aan die kruis nie? Daar is volledig met sonde afgereken en die onuitwisbare bewys is Jesus het opgestaan en aan sy disippels verskyn. Die opstanding was die hoogtepunt van die kruisiging en daarna die uitwerking het opgevaar om vir ons die Heilige Gees te stuur, sodat ons vanmôre die sekerheid kan hê, ek is gered. God se finale verlossingsplan, die hele prentjie het in vervulling gekom. Die opstanding is 'n noodsaaklike hoogtepunt van die kruisgebeure. Die kruis was nie die einde van die noodsaaklike middel tot die doel nie. Dit was die spulpunt waarom alles gedraai het. Die kruis, die opstanding. Die opstanding is die finale woord van die Here, nie die dood nie. Hy is nie hier nie. Hy het opgestaan. Ons elkeen het 'n verantwoordelikheid om toe te laat dat alles wat God deur die kruis en sy opstanding van Jesus bewerkstellig het, dat dit volledig in jou lewe gestalte kry. Galasiërs 5, gaan lees dit maar. Gaan lees die vrug van die vlees en gaan lees die vrug van die Gees. Dit wys vir 'n mens waar ek met God staan. Skryf dit vir hom jou op 'n papiertjie neer, daai 3 teksversies of 4 teksversies. Dan bid jy daaroor en sê, Here, is dit waar in my lewe? Dan merk jy dit af. Dan sê jy vir die Here, ek kort dit. Here, dit is nie waar in my lewe nie, kom maak dit waar, dat ek kan sê, ek is 'n bloedgewaste, geesvervulde kind van God. Dat ons sal ophou struik en sukkel met sonde en klaar kry daarmee.
gister gevra, hoekom het ons nie herlewing nie? Maar mense se knieë het styf geword om te buig vir God. Want mense is bang om vir God te buig, want hy gaan sy vinger druk op dit wat seer maak. Waarmee ek sit en broei, daar die sonnetjies wat ek wegsteek, hy onbeleide sonde, daai wat mense nie van weet nie. Maar wanneer ek my oë toemaak, dan is dit soos 'n rekenaar se skerm, dan pop dit op. Dan sê die Here, wat van dit? Ek kan nie geestelik groei, terwyl daar nog 'n pop-up sonde in my lewe is nie. Kry klaar daarmee. Want Jesus het opgestaan, sodat hy vir ons die Heilige Gees kon stuur, as hy opgevaar het, dat ons in oorwinning kan lewe. Want daarom sien ons, dat die kruisiging en die opstanding maak ons bewus van die realiteit van sonde. Filippense 3 vers 10, sodat ek hom kan ken, en die krag van sy opstanding, en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Dood na die vlees, lewe na die Gees. Die goeie nuus, die blye boodskap, die evangelie van Jesus Christus, bring vir ons die boodskap van hoop. Dit gee vir ons 'n boodskap van verwagting. Dit gee vir ons 'n blye uitkyk na die hemel. Deur Jesus se kruisdood kan elke mens volkome van die vernietigende mag van sonde bevry word. Maar jy het 'n keuse. Wil jy of wil jy nie? Weet jy wat is iets wat ek bitter min hoor deesdae en bitter min beleef nadat iemand tot bekering gekom het? Restituisie. Om te gaan regmaak wat ek nie iemand aan my gedoen het nie, ek aan iemand gedoen het. Om te kan gaan sê, ek is jammer, want daardie ding het 'n klemming om jou. En hy gaan op, elke keer. As jy daaroor bid, totdat jy daarmee gehandel het. Anders gaan jy nie die oorvloedige volheid van God ervaar en daarmee gevul word nie. Hierdie goeie nuus, die blye boodskap, die evangelie, behels die kruis, die doodmaak van sonde, die verlossing van sonde, die reiniging van jou hart en die vervulling met die Heilige Gees. Die kruis behels die opstanding en dan ook die vervulling met die Heilige Gees. Die kruis sonder die opstanding is waardeloos. Dit was nodig vir Jesus om aan die kruis te sterf, sodat wat kan gebeur? Die mag van sonde gebreek kan word. Die evangelie maak ons bewus van die groot nood, want sonde verwyder ons van God. Die evangelie maak van ons bewus van die groot nood, want sonde bring skeiding tussen die mens en God. Bewuste sonde, daai sonde wat jy weer teruggevat het nadat jy tot bekering gekom het. Weet jy wat? Baie keer dan gaan ek na die Here toe en ek bely my sonde en ek sê, Here, ek is so jammer. Here, ek is jammer oor dit, neem dit weg. En wanneer ek nie waak nie, wanneer ek nie die wapenrusting van God aangetrek het nie, op die onmoontlikste tyd, dan kom hy slag en dan trap ek aan.
Dan sê Judah, wat het nou weer gebeur? Sê, my kind, waar was jou gedagtes? Waar was jy vanmôre? Miskien het ek vanoggend net so geboer met my stilte tyd. Jy weet daarby, hierdie Christelike boekwinkels, as jy daar op die boekerakke gaan kyk, dan is daar dagboeke. Ek het nie 'n probleem met 'n dagboekie, is 'n wonderlike ding, om saam met jou stilte tyd die Bybel te lees, en daai dagstukkie te bestudeer en te oordring. Maar die Bybel moet die basis wees van jou stilte tyd. Maar dan is daar 1 minuut dagstukkies vir die besige sakeman of vir die besige mens. En weet jy hoeveel sakeman het ek al gepraat? Dis al wat hy lees. 1 minuut oordenking. Dan het sy lewe maar net in 1 minuut getuienis. Want as die dag sy loop neem, wat spring uit sy mond uit? Hoe tree hy teenoor sy werkmense op? Wat sy houding het hy? Dan sê ek, Here, waar is sy verhouding? Hy het 1 minuut verhouding met U. Die evangelie maak ons bewus van die nood om met God te ontmoet. As dit nie was vir alles wat God vir ons gedoen het nie, het ons gesterf, omdat sonde in ons lewens werksaam was, daarom moes daar 'n kruis wees. Omdat Jesus namens ons aan die kruis gesterf het, moes daar 'n opstanding wees. En om die nuwe lewe wat uit die opstanding vooruitspruit te implementeer, moes die Heilige Gees uitgestort word. Die Heilige Gees oortuig van sonde, van geregtigheid, van oordeel. En dan moet ons daarmee handel in die werkstoot nie. Wanneer ons met ons skuldige gewete gekonfronteer word en ons van ons geestelike doodsheid bewus word, besef ons hoe groot ons behoefte is aan 'n God wat barmhartig is, 'n genadige God. Maar wat sê hy vir ons? Wat hy vir hy vrou gesê het? Ek veroordeel jou nie, maar gaan nie in sondig nie. Maar kom ons uit by die maar. Ons wil hoor, ek veroordeel jou nie. Ek wil hoor, ek vergewe jou. Ek wil hoor, hy is nog lief vir my. Maar wat van my? 'n bietjie die spieël van die hemel wat afsak. En kyk hoe God my sien. Wonder of ons van ons knieë gaan opstaan. As ons sien hoe vuil en bevlek ons lewens is. Dat ons wegsteek agter 'n getuienis wat eens op 'n tyd gebeur het. Maar al die gorras is weer terug in my lewe. In Romeine 3 kom Paulus en hy vertel van ons wat sonde doen. Dit ontneem jou van die geregtigheid en bring skeiding tussen jou en God. Dit maak dat jy die Here nie verstaan nie. Dit maak dat jy die Here nie soek nie. Sonde laat jou na ander dinge wend eerder as na God. Die probleem waarmee ons vandag sit, is dat mense nie meer 'n afskuw in sonde nie. Kyk hoe blaas die mense sondige lewens op. O nee, ek is so geskaap. Maar die Bybel sê vir my, dis 'n gruwel in God se oë. Dronkenskap. O nee. Dis nie sonde nie, dis 'n siekte, 'n swak gewoonte. Nonsens. Dis sonde. Weet jy hoekom sukkel mense met goed in hulle lewe? Hulle erken dit nie as 'n sonde nie. Nou, en hulle bely dit nie as 'n sonde nie. Nou, wanneer jy nie iets erken as 'n sonde nie, en dit bely nie as 'n sonde nie, kan God jou nie daarvan verlos nie. Dit wat ek gee, dit neem hy. Dit wat hy neem, reinig hy en vergewe hy. En dan dit wat ek gee, vul hy, dat hy dit kan gebruik. Maar ek moet dit eers gee, en dan moet ek die handvatseltjies afsny. In my gemeente het ek altyd gepraat van wanneer ek my boksie goed na die Here toe bring.
Dan sit ek dit voor sy voete neer, en ek bely dit, en ek bid daaroor. Maar weet jy wat maak ons doen ons as ons amen sê, dan vat ons die boksie weer terug. Volgende keer dan kom ek maar weer met my boksie, maar as daar nog 'n boksie by. Sny die handvatsokkies af, en staan terug, en kyk dat God die werk doen. Vertrou hom. As hy sê, ek sal jou verlos, kyk of hy dit gaan doen. Tree terug, en wees eerlik in jou hart. Maar dan doen jy dit. Bely, neem die wilsbesluit om daarmee te breek. En dan doen jy dit. Die Here Jesus gaan nie die pakkie sigaret uit jou sak uithaal nie. Jy moet dit uithaal. En sê ek skaar daarmee. Die Here gaan nie die drankbottel uit jou yskas uithaal nie. Jy moet dit self uithaal en sy nek breek en uitgooi op die drein en sê Here ek skaar daarmee. Vertrou hom dat dit nie weer in jou lewe is. En al die ander dinge, skinder, laster, al die goed. Ek het maar net 2 goede voorbeeld genoem, want dit is 2 dinge waar die mense die meeste mee sukkel. Wat van hierdie dikke? Met die tong. Steek vir jou tong uit en kyk, as hy gesplit soos 'n slangsinge, omdat die slang in jou mond nes gemaak het. Of praat jy dit wat God van jou verlang? Die wonderlike nuus van die evangelie is dat die krag en die opstanding is 'n gebed ver. Dat ek net kan my knie buig. Die ou taal het ons gepraat van 18 duim, 30 centimeter. Net my knie buig. Dit is nou figuurlik gepraat. Ek weet baie van ons kinders op ons knieë staan, mens ouderdom en mens verskillend. Maar het ek al my hart gaan buig voor God. En sonder erkenning bely, sê Here, help my. Maar die realiteit van ons redding, hy het opgestaan. As gevolg van Jesus se sterwe aan die kruis en sy opstanding, is die weg na God geopen. Voorheen moes hulle deur die priester gegaan het. Voorheen moes hulle met 'n bokkie na die Here toe gekom het, 'n duif en bloed vergiet het. Nou hoef ek nie meer met 'n offer te kom nie. Nou kom ek net na Jesus toe, hy is klaar geoffer. Dink net as ons volgende hier met bokkies en vloers moes gekom het en vir die priester gegee het en gesê, wil jy so doen vir my versoening? Waar gaan ons alles neem met al die diere en goed? Dis verby. Hy het gekom en ons plek gesterf. Die goeie nuus is amper ongelooflik. Dit maak nie saak hoe diep en hoe lelik jou sonde is, Jesus se offer is veel groter. Jy weet by die groot versoendag, dan het hulle bring hulle mos die bok daar na die priester toe. En weet jy wat die hoofpriester dan sit jy jou hand op die bok se kop, en hy sit sy hand op die kop, en dan bid hy. Met ander woorde, jou sonde word oorgedra op daai bok. Met nagmaal. Waar kom ek? As ek my hand op die Here Jesus, en ek plaas my sonde oor op hom. En hy vat my sonde vir hom. Hy word daai sonde en hy vergewe. En hy verlos en hy reinig jou. Maar het jy al gekom en gedink, Here, ek sit my sonde oor U. En ek wil my distansieer om dit nie weer te doen nie. Die enigste hindernis van jou intieme verhouding met die drie enige God, wat jou weerhou, is jou weiering om daardie sonde te erken en te bely en te breek mee, en vergifnis te vra, en Jesus aan te neem as jou verlosser en zaligmaker. Maar ook ander sonde wat in jou lewe is, dan sê Jesaja, ek het hom gister ook aangehaal, 1 vers 8, kom nou en dat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos geraak en dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. Het jy al gekom en voor die Here gesê, Here, kom ons maak die saak uit. As ons guts het, dan stap ek nou uit en sê, van hoor jy so maak, ek het 'n probleem, kom ons klaar die saak uit.
Kom ons gaan daar waar niemand ons hoor nie. Ons praat die saak uit. Kom na die Here toe, wees erken jy groot genoeg. En sê, Here, ek sukkel met dit. As kind van die Here, ek sukkel met dit. Here, kom verlos my. Die gedagte aan die dood, het die mens nog altyd met onsekerheid en soms met vrees verval. Maar nou dat Christus opgewek is, het die dood nie meer 'n angel nie. Daar is nie meer 'n vrees vir dood nie. Weet jy, dit is vreeslik om by 'n sterfbed van iemand te staan wat God nie ken. Daar is 'n vrees vir die dood. Maar hoe heerlik is dit om by iemand se sterfbed te staan wat Jesus ken. Daar was 'n oom in ons gemeente het Halleluja liedere op sy sterfbed gesing. En hy het maar net sy hand opgelig en saam geprewel en onder die Halleluja liedere het hy sy laaste asem uitgeblaas. Want hy was nie bang nie. Hy was op pad om sy koning te ontmoet wat hy so lief gehad het. Ons fisiese dood is slegs die oorgang na 'n verheerlikte bestaan in God se teenwoordigheid. Maar daar is 'n voorwaarde dat jy sekerheid het dat Jesus jou siel uit genade gered het. Die disippels, hulle was die eerste groep wat die vrug van die opstanding gesmaak het. Toe Jesus opgestaan het hy hulle ontmoet. Hulle kon hom sien in sy lyf. Hulle kon die merke van die spykers sien. Hulle was daar op die berg toe hy opgeneem is met die belofte wat ons gister gehoor het. Moenie weggaan uit Jerusalem totdat julle die belofte ontvang. Pinksteroggend toe kom daar deurbraak en die Here skeur die hemel. En hulle word vervul met die Heilige Gees en Petrus die bangbroek staan op. En hy skrik vir niemand nie. 3000 mense kom tot bekering. Waar is hy nou? Hy staan voor. Hy en Johannes verskyn voor die owerpriesters omdat hulle 'n kreupelman genees het. En weet jy wat sê hulle? Hulle het gehoor. Hulle was ongeletterde vissermanne. Maar hulle het hulle herken as metgeselle van Jesus. En jy? Van wie is jy metgesel? Preek altyd oor. Metgesel van Jesus is 'n kerkraad gestel. Sê ek van hierdie widas, die swartbak. Dis nie 'n chap op die skouer om te sê jy is iets. Jy is nou 'n bedienaar van die mense. Bedienaar van die woord en 'n dienaar van die mense. Ons moet die mense gaan dien. Ons moet daar wees om hulle op te lig, om vir hulle te begelei, nie in die afgrond te stort. Die onheilige lewe nie. Jesus se opstanding en die uitstorting van die Heilige Gees was die disippels se dryfkrag, want hulle is met 'n passie vervul en niemand kon dit by hulle wegneem nie. Paulus sê in Romeine, wat is die wese van ons redding? Is 'n nuwe lewe in Christus. Romeine 6:5 sê, want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit ook tog wees deur die van sy opstanding. Kan ek vir u vra, dra u die littekens van die kruis in jou liggaam? Ja, ek kan merke wys waar ek beseer was, merke wat gebeur. Maar sonde laat ook merke in 'n mens se lewe. Kan ek sê, hierdie merk het gebeur toe ek ver van God af was. Maar hy het my verander. Hy het nie die litteken weggevat nie. Hy het die wond genees. Hy het hierdie bron genees. Hy het my hart uitgehaal. Hy het vir my 'n nuwe hart gegee wat kan klop met 'n boodskap van verlossing.
Maar die hoogtepunt van Jesus se opstanding is ook ons ewige lewe. Johannes 14 vers 6, Jesus antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my. En onthou, daar is gesê, die Here sal verstaan. Hy verstaan nie sonder nie. Ag, dit is nie so erg nie, so erg. Dit het hom aan die kruis vasgesnaal. Maar Jesus wil vir elkeen van ons 'n werk doen en die smet van sonde wegvat. Jesus het vir die disippels gesê, net voordat hy gevange geneem is, het hy hierdie teksvers gesê. In dieselfde hoofstuk sê Jesus, hy gaan om vir hulle plek voor te berei. Kom nou, hulle gaan my huislik. Die strate van goud, die stof gaan goudstof wees. Wat se vensters van ons hê? Gaan die handvatsels van diamante daar wees. Dit gaan sommige mors wees in die oë van die Here. Want hy gaan aan die beste gee. Maar wat maak ek? Om te sê, ek gaan na my huis toe. Maar hy berei. Hy het gesê, dit gaan binnekort gebeur. Maar die disippels het nie geluister nie. Toe hy daar in die graf gaan lê, toe val hulle die wêreld voor mekaar. Toe hy opgevaar het, wat sê hulle? Hy was in die dood vertrek. Al die deure was gesluit. Hoekom? Uit vrees. Hoekom is hulle bang? Want Jesus is weg. Maar hy het vir hulle gesê, gaan vir julle beloftes nie. En ek wonder hoe die deur opgegaan. Daai Pinksteroggend. Ek wonder of hulle daai deur vinnig genoeg kon oopmaak, sodat hulle kon uitgaan en vir die ander gaan vertel. Toe Jesus opgestaan het, het dit vir ons die ewigheid geopen, sodat ons juis nou die opstandingskrag kan belewe. Paulus het ons gesê, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap van sy lyde. En terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Die kruis en die opstanding het God se hart daarin ontstaan. Dat het in Jesus Christus, die Seun van God, sy lewe gestapel gekry. Met sy opstanding uit die dood is dit onderstreep en dit het waar geword. Ons is die rede waarom die Vader sy Seun gestuur het. Nou gaan ek vir 2 teksverse lees. En een van die teksverse word baie keer nie gelees nie. Johannes 3 vers 16. Mense lees nie daai teksverse en sê, dit is so wonderlik, want Jesus het my lief. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore Seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons lees verder. Want God het sy Seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Kom ons verander gou daai teksverse. Ons skryf die naam in. Want so lief het God vir Gerry gehad. Ons skryf die naam daar. Dat hy sy enige gebore Seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy Seun vir Gerry gestuur, nie om die wêreld vir Gerry te veroordeel nie, maar dat Gerry deur hom gered kan word. Wie is die wêreld? Almal. Daai mense wat nou op die strand is, daai mense wat in die hospitale lê, daai mense wat in die tronk sit, daai mense wat tussen iewers en nêrens bly wat ons nie van weet nie, Papua-Guinea, daar, donker Afrika, daar in Amerika, Japan, China, noem het. Dis die wêreld. En ek het die taak om hierdie blye boodskap uit te dra. En as ek dit nie kan doen nie,
Stel middele bekend, dat ander wat geroep is, kan gaan. Maar is ons besig om te gaan? Daar waar die Here jou geplaas het. En as jy mooi daaroor dink, die kruis en die opstanding was nie om Jesus te ontwil nie, maar terwille van u en my, in die wêreld, en danksy dat God, die Vader dit vir ons gedoen het, is die krag van die opstanding lewe, iets wat vir ons elke dag in ons daaglikse lewe tot ons beskikking is. Die opstanding van ons lewe moet jou tot opgewonde maak. Maar dan moet ons ook 'n tikkie van bekommernis hê. Die groot verantwoordelikheid. Die oomblik wanneer ek sê ek's 'n bloedgewaste kind van God, wat rus op my skouers? 'n toegewyde lewe wat anders sal uitdryf. Dat mense na jou sal kom en sê, hoekom is jy so anders? Hoekom? Nee, jy doen nie dit en dit en dit nie. Jezus het my siel gered. Hy het my nuut gemaak. Kyk wat het met Petrus gebeur. Ou diensmeisiekie, dat sy knie slap word. Die Heilige Gees het hom vir 3000 lewens gebreek en hy kom by die kruis uit. En weet jy, hulle sê Petrus, hy is ook gekruisig, maar hy het vir hulle gevra om onderste bo te kruisig. En hy het gesê, ek is nie waardig om soos my heiland te sterf nie. Van die 11 disciples wat oorgebly het, en net Johannes nie 'n marteldood gesterf nie, alhoewel hy baie gemartel was. Elkeen van die ander 10 het 'n marteldood gesterf. Hoekom? Die opstandingskrag in hulle lewe het dit bewerk. Want hulle was bereid om te wag op die belofte. Die graf is leeg. En dit het moontlik geword. Jy moet aan jouself sterf. En dit vereis 'n volle oorgawe, 'n wilsbesluit. Dan kan ons uitroep Galasiërs 2:20. Ek is net Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Nou moet ons die vraag antwoord, en ek maak klaar. Watter rol het Jesus se kruisiging en sy opstanding in jou lewe gespeel? En het jy al gewag op die belofte van die Heilige Gees? Kom ons bely Jesus tydig en ontydig. Jesus se identiteit is nie maar net 'n teoretiese gesprek nie, of 'n tema vir 'n kerkdiens nie. Die regte belydenis oor Jesus vra dringend 'n lewensverandering in sy kinders se lewens. Kom ons leef dit onverskrokke uit. En as dit nodig is, gebruik woorde. Amen. Kom ons buig net ons hoofde en met ons saam. Here, Hosea sê daar in 4:8, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En vandag, as Hosea sou geskryf het, sou hy gesê, my volk gaan ten gronde weens te veel kennis. Here, ons het alles. Ons het die kennis. Ons het die Bybel. Genesis tot Openbaring. Ons het baie keer kennis in ons verstand, maar dit het nie afgesak om haar sonde van U te word. Here, vandag is dit moeilik vir mense om te reageer. Ek weet dit alles, maar wat gaan die mense sê? Is ons skaam vir Jesus? Daarom bid ek, Here, dat U vanmôre van my diens mense sal uitdryf om U te soek. Hulle het die kennis, niemand hoef vir saam te gaan bid nie. Jy kan daar in sy kamer gaan
die geboodskap oordink, dan kan hulle sê, Here, hier is ek. Ek bely, ek erken, ek maak reg. Vergewe. En van nou af slaan ek my pen hier in op Wellington. En gaan nie weg. Met 'n blydskap in my hart. Amen. Ons gaan